Nathan, jy het nou pas die E-prys 2021 vir literaire vertaling gewen, spesifiek vir die vertaling van A Long Way Down van Jason Reynolds in Langpad Ondertoe. Wie is Jason Reynolds? Jason Reynolds binne die American context is hy baie soort van respected writer, award-winning writer. Ek seker en binne die National Book Award gewen vir sy eerste boek. En in the Coast, ja. En vir die boek het hy ook baie nominations gekry en 'n paar awards gekry. Maar soort van baie hy is 'n writer wat skryf oor pertinent kind of issues wat Swart Americans, young Swart Americans affect. Skryf oor gang violence. Dit is goed wat hy gewoonlik gesien word in youth literature nie. So is 'n interesting writer vir my in daai way, omdat hy 'n soort van die type van wêreld explore wat hy redig nog eens 'n plek in literature redig gekry het. Soos in elke paar generations kom 'n boek verby wat iets sê oor. Twee weke is sit in die wêreld van nie gangsterisme so much, maar jong mense wat lewe in environments waar hulle moet soort van compete met gangsters of compete met poverty. And so that's my interesting. Obviously, ik zie correlations en dan wat hij doet, wat jong colored writers doen. Zuid-Afrika schrijft voor zo'n subject matter. Ik heb eerst die vertaling gelezen into die bronteks en met die lees van die vertaling was die ene wat my opgeval het is ek kon nie die verhaal plaas nie. Ek het soort van in my kop probeer dink waar speel die verhaal af. Dit sluit eintlik aan wat jou antwoord het en was is dat hy skryf vir 'n bepaalde groep kinders in bepaalde omstandighede of jong mense. En dit was ongelooflik hoe oordraagbaar dit vir my in 'n Suid-Afrikaanse konteks was dat ek dit gelees in Kaaps en dit het vir my gevoel wel dis 'n Suid-Afrikaanse verhaal. Hoekom het jy op Kaaps besluit? So, eintlik was die besluit om in Kaaps te skryf nie sê regtig myne gewees, maar om te vertaal in Kaaps sê regtig myne gewees. Ek was gevra gewees om in Kaaps te vertaal. Ek kon nie dink dat hulle possibly ernstig is. Okay. Want om iets in Kaaps te doen is altyd vir my soos iets wat ek moet baklei vir. Is wat iets wat iemand kom na my toe en sê kom ons doen dit die way. So ek was nog gereed om te baklei. En besef ek nee, dat sê doen dit in Kaaps. En ek het vir Mimi Du Plessis nog 'n e-mail geskryf het nog vir my boek te vertaal, om Belapa, van nog 'n e-mail geskryf, het om seker te maak. Ek gedink, maak sin, maar heeltemal, ek hoef nie te dink oor het, ek hoef nie te gaan soek en te kyk of het sin maak, ek weet het maak sin. Omdat ek theoretically kind of altyd belang het gedink het, dat die ooreenkomste tussen American culture, en specifically my culture, colored culture, is baie strong. Ek het altyd gedink theoretically, ek het ook oor die jare mense dit gesê dat ek seker die cultures moet kan translate into the other. Ek seker ze kan 'n story vat wat heeltemal in American kind of Ebonic geskryf is, en dit heeltemal oorsit in Kaaps en myself vir elke woord dan met 'n corresponding woord skryf, elke sentiment dan met 'n corresponding sentiment kry. En dit het baie te doen met hoe ek kyk na dit as language in terms van soort van evolution, as dat taal evolve rondom necessities. Mensen need woorden om a certain type of life to explain. Te bewoord, die idee bij mij is dat alle arme mensen over de wereld maar more or less hetzelfde leven. Als hulle taal necessities hetzelfde. So as ons een culture blijft bij violence van colored mensen, Swart Americans, African Americans, alle leven in een culture bij violence het, dan zal hulle language zal evolve in a way om die experience te capture. En ons in ons soort van in tandem met het evolve om die experience te capture. Zodat misschien het zoeken voor elkaar en zal het fit. Maar het is alweer niet de theorie geweest, zo om niet te kijken of het zal bij elkaar houden en niet bij elkaar gaan. Vertaal theoretisch is daar altyd hierdie debat rondom verinheemsing en uitheemsing. En kortom, as jy verinheems dan probeer jy die taal jy probeer so naas moontlik aan jou doeltaallesers te kom. En as jy vir uitheems dan hou jy juist elemente in die bronteks wat die vertaling meer sigbaar maak, maar dit eintlik moeiliker maak vir die doeltaalleser om dit te lees. Nou, jy het interessante dinge in die teks gedoen. Ek sit nou byvoorbeeld en kyk as jy miskien die sakke, die plastiek sakke wat in die Engelse teks sê, a cornerstone plastic bag, white with red flowers. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Have a nice day.
En dan het jy in die Afrikaanse teks waarvan ek baie gehou het, plastic sakkie met rooi letters, thank you, inkosi, dankie, nyabonga, kialiboga, geniet die dag. En op 'n ander plek het jy net so, wel, ek het dit baie geliefd wat jy gedoen het met die byname. Wil jy miskien moet jy die Kaaps lees. A cannon, a strap, a piece, a biscuit, a burner, a heater, a chopper, a gat, a gat, of hoe spreek mens dit uit? A gat, a hammer, a tool, for rule number 3. A lood, a pipe, a hamer, a yster, a klok, a nena, a staal, a malie, a Sowjet, a pomp, for rule number 3. Dit is absoluut daardie inheemse ding wat jy dit lees en dit val so presies reg by jou oor, maar dan op ander plekke doen jy weer dinge wat jy, byvoorbeeld wat my opgeval het, die verwysing na voet, wat jy weet die afstand voet hou en nie na meter toe gaan nie, terwyl ek weet nie, ek dink ek onthou nog min of meer 'n groot voet is, maar ek weet nie of jong lesers vandag nog weet wat 'n voet is nie. So daai voet het jy wel behou en hom nie meter gemaak nie. Hoekom of was daar nie rede nie? Die rede daarvoor is altyd ek vertaal, ek het nie vertaal en skryf ook nie, want ek my eie boek skryf met die leser in gedagte nie. Ek skryf altyd ja, maar dit moet authentic wees. So ek gebruik voet omdat ons as ons praat, gebruik ons voet. In Kaapse klomp woorde soos daai, byvoorbeeld soos koeie smelt 'n interessant woord. Koeie is 'n Dutch woord wat nie ons gebruik kan vir beter. Maar ons het sulke woorde soos van en selde met Engelse woorde. Jy gaan nie 'n woord in Afrikaans vertaal of in Kaaps vertaal van ons sprekers nou wat die stem van die karakter sou in Engels sê ja. Okay. So vir my is dit altyd authenticity versus everything else. Ek kan nie 'n theoretical approach van tot dit. Maar as iemand sê het, it works in practice, now let's say it works in theory. En jy mag altyd seker is dat het authentic is en dan achterna kan ons kyk hoe het fit met die theorie. Nee, en ek dink daar's 'n groot verskil tussen teorie en praktyk in elk geval. Dis nou maar net iets wat vir my opgeval het en wat ek wel gedink het in terme van die voet, daar's altyd daardie idee van 6 voet onder die grond. Niemand is 6 meter onder die grond. En 6 voet onder die grond het 'n baie bepaalde en besliste betekenis daaraan. Dit het my opgeval dat jy in die Afrikaanse teks, ek weet nie of dit jou idee was of die uitgewer nie, jy wil 'n terminologielys ingesit. Hoekom? Ek glo nie regtig in dit van liste nie, omdat dit voel vir my mens kan nie skryf en jouself verduidelik heeltyd. Mens moet skryf en feitlik in die rede dat hulle interessant genoeg sal wees om te wil uitvind wat beteken hy woord. En ek dink as met serious rede ook is, daar is 'n type van joy daarin om dinge by mekaar te begin sit. Ek dink toe ek een van my groot invloede was baie van Scottish writers gewees. En ek het ek verstaan Scottish, maar dan as ek begin lees die writing en ek begin die woorde in mekaar plaas en ek begin verstaan wat gesê word, is vir my incredible. As ons hy 777 kind of moment beteken. Ek luister altyd, op ek luister vir instance iets soos British hip-hop. But het is skryf in 'n taal, dialect wat is so eien, wat is so explain niks aan iemand te. En het is so ek wat iemand is wat kom met so 'n culture uit. Ek weet nie wat hulle sê out van die tyd te. As vat my effort om uit te figure out die decipher wat woorde beteken, wat phrases beteken. Maar dis my die fun van 'n reading en so 'n reading is ook 'n creative activity. Okay, nee, dit was net opvallend geweest dat ek gedink het mense sou dink omdat dit in Kaaps geskryf het, is nie eksklusief nie, maar die teikenleser waarskynlik sprekers van Kaaps, maar dan is daar ook so van half amper hierdie erkenning aan die spanning tussen Kaaps en Afrikaans deur 'n terminologielys aan die einde te gaan sit met Kaapse woorde en dan nou weet Afrikaanse vertalings. Kan iets sê oor man, het is soos my intentions in die publish intentions altyd vastly different. Het is die publisher, die tekenleser, ek het dit met myself in gedagte. Wanneer ek skryf, ek is vertaal, ek vertaal dit sodat ek dit kan lees. Die een ding waarop 'n hele paar van die boordelaars gereageer het, is die feit dat dit 'n versverhaal is. En vergeet van Kaaps, daar is nie 'n Afrikaans versverhaal nie. Ons het nie 'n tradisie van versverhale nie. Miskien kinderverhale, heel kleintjies, daar is. Ons het epiese verhale,
sodra ons sit Bentang, ons het nie vers verhaal. So nou kom jy en jy kom met 'n vers verhaal en jy gaan vertaal hom in Kaaps in en dit is die eerste. Dit is waarskynlik een van die min indien nie die eerste voorbeeld van 'n vers verhaal van hierdie omvang wat ons in Afrikaans het. Was daar bepaalde uitdagings? Kyk, jy is 'n digter, so uiteraard verstaan jy van poësie. Wat was die uitdagings daaraan om met 'n vers verhaal te werk? Kijk, van mij denk ik dat ik tekst krijg. En dus voor mij is, denk ik, it's impossible om te doen. Ik heb klaar ja gezien. En dat is wat mijn life story actually, is dat de hele ding is challenge geweest. Als je elementen gebeurt met 12 is en andere elementen makkelijk was. Het is zo impossible om te doen. En ik heb gezet met het en ik kijk naar het en zo strijf te raam soort van het uit te weken met kop, hoe te doen. Dan besef ik me, ik ga het uitpikken. Wat ik ga doen is, ik ga het creatively met approach. Ik ga, en dit is nou bij een scientific antwoord, maar ik ga 5 minuten in het proces. Ik ga op 5 minuten opereren. Ik ga dus, oké, ik creëer een ding recht. Oké, ga je weg. Zo, ik heb die idee wat ik in het begin gezegd van die correlation tussen de American culture en onze culture. Dus daar, ik geloof in die idee. Je moet nog geloven in die idee, maar ik klaar gezegd. Ik kan het doen. Nee, ik heb probably gezegd, is klaar. Ik wil nog niet een paar goedjes doen. Dus hij is mijn stock response. Ja, is klaar, je moet een paar goedjes doen. So, toen mijn feit is dat we gaan translate in. Dat alles valt in plek. Een soort van, alles is gradual in plek. En als mij meer geweest is om een boek te schrijven, maar één boek te schrijven, als om mensen te betalen. Maar precies zoals, want ik moet het helemaal creative project. Omdat, als vooral als kijken naar het wordt niet meer ingewikkeld als je meer kijkt naar het. Ja. Dus je moet tot bij je te kijken en hoe schrijf het. Ik heb mijn ma gevraagd om een hele boek met te betalen. Zo zei het oorgeschreven, zo langs die gedachten. En zo standaard Afrikaans, wat ze op school geleerd was. Het hele boek was zo betaald. En toen, in plaats van om Jason Reynolds te betalen, ik haar zelfs schreef het oorgeschreven. Dit is ongelooflik. So jy neem die Engels, jou ma vertaal dit vir jou in standaard Afrikaans, jy neem die standaard Afrikaans en jy met jou kreatiewe ingesteldheid identifiseer en jy skryf dit oor in. Ja. Dit is baie interessant proses. Ik heb die andere weg gehad weer. Ik kon het niet krijgen. Ik denk ik heb iets gehad, dus 6 maanden om het te doen. Ik heb 3 weken betaald om het te doen. Dus drama, spijs te komen. Dan spijs te komen in plaats van het vast te vangen. Toen ik vast te vangen en toen weet ik maak het nou klaar. Van als ik nou bereiken van en kom weer terug en dan mijn dingen geshift met mijn kop of op die mode geshift en dan weet ik niet wat aan gaan en die tekst praat ik niet mee. Wat ik dan klaar precies het was een creatieve proces. Het is meer dan negatief. Omdat jy en jy het heeltemal toe, sê dat daar 'n soort ooreenkoms is tussen 'n bepaalde aspek van die Amerikaanse kultuur, aspek van Kaapse kultuur, sosio-ekonomiese omstandighede, moeilike omstandighede en so meer. Toe ek nou 'n bietjie gaan lees het oor Jason Reynolds en sy werk, dis ek nou en dink, wat sou, as jy nou 'n see gehad het, wat van jou eie werk sou jy graag vir hom met Jason Reynolds vertaal vir Amerikaanse tyd? Probably mijn hele eerste boek. Graphic Survivors? Nee, voordat die graphic novel. Kan het. Als mensen is, voor mij is het dus die dagkens. Dus voor mij, dit is in de spijsbaan. Is die voor mij, ik heb die desire erg dat het buiten de spijs moet gaan. Vertaling is voor mij persoonlijk belangrijk. Dus is voor mij zo denk van, ik ben twee boek vertalen en dan een paar festivals, ja, kan ik geld maken voor een paar maanden. Maar voor mij is het dus, en ik is niet geïnteresseerd in die pure sprong van die tekst. Ik ben een stapje zo in. Maar ik bedoel, maar het is, ik is geïnteresseerd bij die author wil zeggen. Voor de translation is het allemaal het opinion basically wat in die proces zijn. Of wat die author gezegd heeft. Die reden ik zeg, kan het visual is en het bij mijn tekst zitten om te vertalen.
Dat is dat 30, 40 lijnen. So, het zal een cross komen. Dus wat ik wou zeggen, het zal makkelijker cross komen. Ik denk, within iets is smart, Chokers and Survivors, of al mijn andere gedachten, dat is ook bij subtle differences tussen mij, dus nu ik wereld experience in een wijde wereld experience. Ons is bij different, ik is bij different mensen, dus writing a project, die ik alles kleiner maak. En hij wil het groter maken. Het zal voor mij, die laatste wat ik zal weten is mijn dagkunst. Dat het groter moet is. Dat het soort van spiced up is. Meer exciting is waar het is. So, ik zal niet beleven. Ik wil niet weg in mijn gedachten in Engels vertaal. Maar negatief is slecht nie. Die feit dat jy so voel, dink ek word gerespekteer. Ek dink daar's 'n goeie kans dat jou werk gaan uitgaan na ander tale toe. Dit moet uitgaan na ander tale toe. Ja, en daai gedeelde ervaring. Ek het net regtig in my kop gedink dat dit van die goed wat jy en 'n hele klompie ander mense skryf, dit is regtig goed wat 'n mens eintlik ook vir toeganklik wil maak vir ander lesers in ander tale, maar wat ook die vermoë het om in die regte variëteite van byvoorbeeld Engels of Frans vir daai argument of Spaans te kan skryf. So ek is gemaklik met jou voorkeur. Ek het slegte nuus. Dis die ding is dat my meeste boek is vertaal in Frans. Dit word nice maak as ek verstaan dit nie. Ja. Ek sien was goed. Ja. Ek kan sien was goed. Maar ek wil ook moet so sê nie van die tale het maar die baie respek en as 'n primêre winkelste maar as ek kan nie judge. Mas my is hele ding en dit bly. En is nice. Dankie.